Goeiedag Alberton gemeentes. Welkom vir hierdie geleentheid weer saam rondom die Here se woord tydens Pinkster 2026. En ons het die wonderlike belofte van die Here in sy woord waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. En daarom kan ons weet dat die genade en die barmhartigheid en die vrede van ons Here Jesus is by ons wanneer ons saam is rondom sy woord. Kom ons bid saam. Ons dierbare Here, ons aanbid U vandag. U is die koning van die konings, die lewende Here wat ons liefhet en wat ons telkens weer saambring rondom U woord. Dankie dat U ons nie as weeskinders in hierdie wêreld agtergelaat het toe U ons hier kom neersit het nie, maar dat U gedurig met ons in ons lewens besig bly. Doen dit asseblief ook nou, wanneer ons saam is rondom U woord. In Jesus se naam bid ons dit met groot dankbaarheid vir wie U is en wat U doen. Amen. Nou teen die tyd weet julle al, die tema vir ons Pinksterreeks is bring die hemel aarde toe. En vir my sê dit eintlik volgelinge van Jesus se lewens saam met God en saam met alle ander mense in hierdie wêreld is juis dit wat die hemel aarde toe bring. Jesus het sy disippels mos daar in die bergpredikasie en veral in die saligsprekinge geleer hoe lyk 'n lewe wat die hemel aarde toe bring. En vandag is ons by vers 8. Ek gaan net vir ons lees die vers 1 en 2 as 'n inleiding en dan vers 8 waarby ons gaan stil staan. Toe Jesus die menigte sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom en hy het hulle geleer en gesê, en dan is ons by vers 8, geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Hulle sal God sien, die wat rein van hart is. En dit neem ons na 'n Christen se binnekant. En vandaar die tema van vandag, die binnekant saak. 'n Kunstenaar het jare gelede klomp pragtige skilderye, die een na die ander geskilder, en mense het dit bewonder, maar agter geslote deure was sy lewe 'n groot gemors, het mekaar geval. Maar op 'n dag het 'n bewonderende student vir hom gevra, hoe skep u sulke skoonheid? En hy het lank stil gebly. En toe sê hy, ek weet nie meer nie. Want die buitekant en die binnekant se taal praat lankal nie meer met mekaar nie. En dis hierdie krisis wat Jesus in die saligsprekinge aanspreek. In 'n wêreld vol mense wat die regte dinge doen, sonder om die regte goed te wees, sê Jesus nou hier iets radikaal. Die binnekant is die belangrikste saak. So wanneer Jesus van die binnekant praat, dan gebruik hy die woord hart. Nou ons weet in die Bybelse wêreld het hart verwys na meer as net 'n mens se emosies. Dit het verwys na die sentrum van jou hele wese, jou wil, jou denke, jou begeertes, jou identiteit. Die hart is wie jy regtig is wanneer niemand kyk nie. En rein, aan die ander kant in Grieks beteken suiwer, ongemeng, onverdund, sonder bymiddels. Die woord is byvoorbeeld gebruik om na graankorrels te verwys wat van die kaf geskei is, of van wyn wat nie met water verdun is nie. Nee, ek soek my wyn skoon. 'n Rein hart is 'n hart sonder dubbele motiewe. Dis 'n hart wat nie na twee kante toe speel nie, wat slegs in een rigting gemik is. Nou die Fariseërs in Jesus se tyd was meesters van die buitekant. Nee, hulle het geweet hoe om die wet tot op die letter te volg. Hulle het die regte gebede gebid, die regte klere gedra. Maar Jesus sê van hulle in Matteus 23 vers 27 dat hulle is soos wit gepleisterde grafte. Buitekant blink gepolish, maar binnekant vol doodsbeendere. En ons ken dit ook vandag. Ons kan kerk toe kom, ons kan die regte liedere sing, die regte antwoorde kies. As dit by hierdie kerk nie vir ons pas nie, gaan ons na daai kerk toe wat vir ons beter liedere sing of ons wys doopseels en lidmaatsertifikate terwyl ons harte eintlik elders is. Terwyl bitterheid, trots, vrees, onvergewensgesindheid, hoogmoed nog steeds stil in ons harte woon. 'n Hart wat net op jouself gerig is. Jesus sê ons, waar jou skat is, sal jou hart ook wees. Maar 'n rein hart is nie 'n sondelose hart nie. Dis 'n hart waarin Jesus sy intrek geneem het en gedurig die sonde uitsuiver omdat die hart onverdeeld op God gerig is. En nou kom hierdie kragtige, asemrowende belofte wat sê hulle sal God sien. Nou weet ons in die Ou Testament was die grootste begeerte van al die gelowiges om God te sien. Moses vra vir God, laat my tog u heerlikheid sien. Psalmdigter Dawid skryf, een ding het ek van die Here begeer en dit is om die lieflikheid van die Here te aanskou. Maar God het vir Moses gesê, geen mens kan my aangesig sien en nog lewe nie. En nou sê Jesus in die Nuwe Testament, julle mag God sien. Nee, hy sê eintlik, julle sal God sien. Die reines van hart. Julle sal God sien. Nie die intellektueel sterkstes nie, of die mees suksesvolstes nie, of die met die mees indrukwekkende geestelike CV's nie. Die met rein hart. Hulle sal God sien. Nou die sien van God gebeur in twee fases. Nou reeds, mense met rein harte sien God nou reeds raak in die wêreld, waar hy besig is in die natuur, in jou eie lewe, in ander mense se lewens, in die stilte, in die chaos, in die skrif waarmee ons besig is. Want hulle het oë wat oopgemaak is. En die tweede fase is ook een dag volkome sal ons hom sien, wanneer ons hom van aangesig tot aangesig sien, soos 1 Johannes 3 vers 2 beloof het, ons sal hom sien soos hy werklik is. En hierdie belofte is nie 'n beloning nie, iets wat jy moet doen, dan sal jy dit kry nie. Het is eerder 'n logiese gevolg. Wanneer jou hart rein is, dan sien jy vir God. Hoe suiwerder ons hart, hoe meer kan ons God alreeds herken. Dis eintlik soos 'n spieël, né, wat skoon gevee word. Dis nog dieselfde spieël, maar nou nadat hy skoon gevee is, nou kan jy duidelik sien wat nog altyd daar was. En nou wonder julle seker ook saam met my, hoe word 'n hart rein? Dit terwyl Jeremia 17 vers 9 sê, die hart is bedriegliker as enige iets anders. Hy is ongeneeslik. So ons kan nie self ons eie harte reinig nie. Jy sou byvoorbeeld dalk die saligsprekinge kon vat en 'n program van selfverbetering daarop bou en dit probeer navolg. Maar ons sien as ons eerlik met die Bybel besig is, die saligsprekinge is nie 'n program nie. Dis 'n beskrywing van hoe mense lyk wat deur die genade van God getransformeer is. Wie se harte deur hom rein gemaak is. In die Ou Testament lees ons daai stukkie geskiedenis van die profeet Nathan. Wat vir Dawid konfronteer met hierdie harde realiteit dat hy met Uria se vrou Batseba oorspel gepleeg het. En dan lees ons Dawid is teen die planke en dan bid hy in Psalm 51 vers 12: "Skep vir my 'n rein hart, o God." So hy vra nie vir meer wilskrag nie. Hy vra nie vir 'n hartoorplanting nie. Hy vra die Here om iets nuuts te maak van sy stukkende hart wat sulke aaklige dinge bedink het. 'n Rein hart is soos 'n stuk steenkool wat 'n diamant geword het. En dis presies die werk van die Heilige Gees. Pinkster, die fees wat ons vier, is die fees van God se Gees wat in mense se harte intrek en dit nuut herskep. Esegiel 36 vers 26 het dit al voorspel, waar hy sê: "Ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee." So die reinheid van hart begin nie met harder probeer nie. Dit begin met eerlikheid voor God. Om te erken dat die binnekant en die buitekant nie klop nie. En die Here dan te vra en hom te vertrou om dit nuut te skep. 'n Skildery het twee kante, weet ons. Die buitekant wat almal sien, wat almal bewonder daar in die galery of daar teen die muur waar hy hang. Maar die ander kant van die skildery is die agterkant. Die raamwerk wat die skilderdoek mooi oopspan sodat dit perfek lyk. So as die raam skeef is, of te klein of te groot, sal die mooiste buitekant soos 'n lelike sak hang. En al die skoonheid verdwyn. So Jesus nooi ons, vir my en vir jou vandag. Laat die Gees van God jou raamwerk regmaak. Laat hom jou binnekant aanraak. Die plekke waar niemand anders sien nie. En laat hy daarvan iets nuuts skep. Want hierdie belofte staan vas. Die wat rein van hart is, sal God sien. En om God te sien, om hom werklik te ken en te ervaar hoe sy skoonheid deur jou vloei na die wêreld toe. En om hom eendag van aangesig tot aangesig te ontmoet. Dit is die hemel wat hy na die aarde toe bring. Vandag, môre en in die ewigheid. Die binnekant maak regtig saak. Want dit is alleen van daar af wat jy God kan sien. So is dit. Amen. Kom ons bid. Here, skep asseblief vir my 'n rein hart, sodat ek U kan sien. Amen.